Hallo mensen. Deze is mijn tong nie, maar die tong gaan nou lekker vast. Ik heb hier glue in mijn handen. Die glue. Ik nou mijn handen vastgeglued, dus hoe kom ik een zakje heeft. Tong vast, niet meer. Mama, kom hier, alsjeblieft, man. Wat een tijd? Mijn oog gaat van lek. Lekt er niet meer? Wat heb je zeggen? Wat fuck eraan? Mijn tong gaat vast. Hoe is het? Wat? Hoe zit dat toch vast? Waar ga je? Maak gauw alsjeblieft. Is het bakoenen? Hou het vast, hou vast je handen, maak je nat, hou vast. Kina, waar is mijn voet? Laat ik, oei. Hou vast, hou vast. Ik ga het trekken. Trek kan niet eruit, voor het tong aftrekken, dan gaat hij weer gaan praten. Is er ook een hou je bek bij die tong, Kina. Hou je bek bij die tong, dan kan die tong zijn. Die kinderen zijn tong is af en ik weet wat hem dat doen niet. Ja, maar... Babiekie, slaapt jy al? My lief? Hy nee. Hy. Ag hier op 'n Vrydag aand moet ek nou nie koeien lê van en al my vriende is op die streets. Nee man. Dis nie reggie. En ek het vir julle gesê die laaste keer moenie trou nie, moenie haastig wees om te trou nie. Nou kyk waar het ek nou vir my ingelaat. Nee man. Dan lê hier met 'n gown. Ek kan nie eens vir hom vashou nie. Ek moet nou langs aan hom lê omdat hy nie aan die slaap kan val sonder my nie. Nee man. By my ma se huis toe kon ek gedoen het en gekom het en gegaan het soos ek wil. Hier moet ek lewe asof ek in die tronken is. Dit is mos pure kak. En ek is net gatvol. En ek hoef nie doen van die. Nee man, ek is regtig gatvol. Op 'n Vrydag aan moet ek 8 uur in die koeie moet lê. Nee man, gatvol is ek.